Ik groet jou in die naam van die God wat zelf aan Israël bekendgesteld het als Ik is de Heere jullie God wat jullie uit die plek van slavernij bevrijd het. Welkom bij die digitale kapel van die Andrew Marie Centrum voor Spiritualiteit. En welkom in die 16e week van Koninkrijkstijd, waarin ons nadink oor Godse voorziening in ons kwetsbare bestaan. Wees op jou gunsteling plek, al is dit in jou verbeelding. En haal een paar keer diep asem, totdat jy rustig is en gereed om Godse woorde dalk as fluistering te ontvang. In die directe vertaling van die leesrooster psalm vir hierdie week, psalm 105, lees ons die volgende oor Godse sorg toe Israël uit Egypte weggetrek het, die woestijn in. Hy het een wolk uitgesprei as bedekking en een vuur om die nacht te verlig. Hulle het gevra en hy het kwartels laat kom. Met brood uit die hemel het hy hulle versadig. Ja, hy het sy heilige belofte aan Abraham, sy dienstknecht, onthou. Sluit jou oë en denk vir 'n oomblik na oor hoe God jou al in krisistye, in dor woestyntye bewaar het en vir jou gesorg het. Neem jou tyd. Die leesrooster van hierdie week neem ons ook na die verhaal achter Psalm 105, waarvan die boek Exodus vertel. Laas week het ons stilgestaan by die wonderbaarlike manier waarop God die Israëlite gered het, toe die Egiptenare hulle met strydwaans tot by die Rietsee agterna gesit het. In Exodus 14 vers 30 het ons gelees: Die Heere het Israël daardie dag gered van Egipte. Toe Israël sien hoe kragtig die Heere teen Egipte opgetree het, is hulle met ontzag vir hom verval. Hulle het in die Heere geglo en ook in Moses, sy dienaar. Dit bring ons by vandagse teks, Exodus 16, die eerste 15 verse, wat vertel wat gebeur het ongeveer 2 maande nadat die Israëlite uit Egipte weggetrek het. Ek lees vanaf vers 2. In die woestijn het die hele volk hulle teenoor Moses en Aaron begin verset en gesê, As ons maar liever in Egypte omgekom het deur die hand van die Heere, terwyl ons by die vleispotte kon sit en oor genoeg kos kon hê om te eet. Nou het julle ons laat wegtrek tot in hierdie woestijn om die hele volk van honger te laat omkom. Toe die Heere vir Moses gesê, Let nou mooi op, ek sal elke keer vir julle kos uit die hemel laat reën. Dan moet die volk elke dag gaan en die dag se voorraad optel. So sal ek toets of hulle my opdrag wil nakom of nie. As hulle op die 6de dag voorberei wat hulle ingebring het, moet het dubbel soveel wees as wat hulle elke dag optel. Toe sê Moses en Aaron vir al die Israëlite, Vanaand sal julle besef dat dit die Heere is wat julle uit Egypte bevry het, en morgenoggend sal julle sien hoe magtig die Heere is. Hy het gehoor dat julle julle teen hom verset, dat julle julle teen ons verset is niks nie. Moses het toe vir Aaron gesê, Beveel die hele gemeente van Israël om voor die Heere te kom staan, want hy het hulle verset opgemerk. Nadat Aaron dit vir hulle gesê het, kyk die Israëlite na die woestynse kant toe om, en toe word die magtige teenwoordigheid van die Heere sigbaar in die wolk. Die Heere sê toe vir Moses, Ek het die verset van die Israëlite opgemerk. Sê vir hulle,
Teen skemer aand sal julle vleis eet, en teen môre oggend sal julle oorgenoeg kos hê, sodat julle kan besef dat ek die Here julle God is. Teen die aandse kant het daar kwartels aangevlieg gekom en hulle het die hele kamp vol gesit. Die volgende oggend was daar 'n wolk rondom die kamp, en toe die wolk wegtrek, was die woestyn oortrek met fyn vlokkies soos ryp. Toe die Israeliete dit sien, sê hulle vir mekaar, "Wat is dit die?" Want hulle het nie geweet wat dit is nie. Toe sê Moses vir hulle, "Dit is die brood wat die Here vir julle gee om te eet." Tot sover. Gun jouself tyd om oor hierdie verhaal na te dink. Die eg menslike reaksie van frustrasie en verzet, as ook die kalm optrede van God. In ons verbruikerswereld is dit belangrik om te onthou dat dit hier nie net oor Israëlse behoeftes gaan nie, maar vooral oor Godse oproep tot vertroue. Kom ons bid. Heere God, bevryder van verslaafdes en versorger van vermoeides, dankie dat U ons dikwelse verzet opmerk en ons nie aan onszelf oorlaat nie. Help ons om nie aanstoot te neem as U anders met ons werk as wat ons gedink het U behoort te doen nie. En U te vertrou om God met ons te wees. Maak asseblief ons oë oop, sodat ons die detail van U voorsiening in ons lewe sal raak sien, ook in hierdie dag. Amen.